Goeienaand. Kaskaars glo dat 2021 so amperkie op sy rug lê. Môre, die laaste dag van 'n baie deurmekaar jaar. Ek wil jy eintlik net almal wat betrokke is by ACK by Kato uitnooi na môre aand se middernagdiens. Kyk, as alles in hierdie jaar nou deurmekaar was, dan is die middernagdiens ook totaal anders. Het gaan die eerste keer wees wat ons een middernachtdienst online gaan hou. Morgen aand, vrijdag aand 31 december, 10:45. Ons sal levendig uitsaai vanaf die Methodiste Centrum, vanaf die kerk, op Facebook en op YouTube. Skakel asseblief in, alleen as een familie, in een groep, familie, vriende, kuiergroepe saam, skakel in en sluit die jaar af in die naam van die Here en begin die nuwe jaar in die teenwoordigheid van die Here. Die van u wat fisies na die kerkgebou toe wil kom, is welkom om te kom. Ongelukkig, met dit is dit net een absolute vereiste dat mense moet ingeënt wees om hulle kerkgebou te kan betree. Ook een versoek, asseblief, kyk of jy nie net een kersie, ach, dit hoef nie iets besonders te wees nie, net een kersie by jou te hê, sodat jy die kers kan aansteek tydens die diens. Ons het so wonderlike gebruik, dat terwyl ons een middernagdiens hou, dan gee ons vir mense een geleentheid om een kers aan te steek vir iets spesiaals. Ek sal môre aand dit vir jou verduidelik. Maak net seker jy het een kers by jou. Ek gaan nie vir jou nou sê wat die boodskap is, wat die Here vir ons het nie. Skakel asseblief môre aand in. Dit gaan iets spesiaals wees. Ek glo die Here het 'n woord vir elkeen van ons. Môre aand 10:45. Vrydag aand 31 Desember op Facebook en op YouTube. Geniet die laaste dag van 2021. En mag jy 2022 ingaan in die naam en in die krag en met die genade van die Here. Baie dankie.